met elke lieve ding is Jezus die antwoord. Verredding, verlossing, bevrijding, identiteitscrisis, Jezus. Sukkel je met depressie? Jezus. Die kracht van God, die wijsheid van God. Jezus Christus, die brood van je leven. Jezus Christus, die fontein van levende water voor een dorstige ziel zoals jij. Genade en vrede veel van ons Heer Jesus Christus, ek is Fransje die geseende. Ek bring jou die absolute realiteit, die levende woord van God. Godse woord is gees en leven en het is my eer en voorrecht om dit met jou te kan deel. Ek praat met jou oor die Christus leven en die Christus leven is absoluut, absoluut wonderlik. Net bykie terug, ons vorige program het ons gekyk in Galasiërs hoofstuk 3 van vers 26. Want jylle is allemaal kinders van God, deur die geloof van Christus Jezus, want jylle allemaal wat in Christus gedoop is, het jylle met Christus bekleed, en ek praat specifiek daar oor, daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, want jylle is allemaal een in Christus Jezus. En dan vers, hoofstuk 4 vers 13, maar jylle weet dat ek ten gevolge van krankheid van die vlees, die evangelie die eerste keer aan jylle verkondig het, en jylle het my beproeving in my vlees nie verag of verfoei nie, maar jylle het my ontvang as 'n engel van God, ja, as Christus Jezus. En dis hierdie groot waarheid wat ek en jy moet verstaan, dat ons lewe het heeltemal verander. Ons het 'n nuwe lewe ontvang. Hierdie nuwe lewe is nie te kry in wie ek in die vlees is nie. Dis nie my achievements, my swakhede in die vlees of my wonderlikheid in die vlees nie. Maar hierdie nuwe lewe volgens Kolossense hoofstuk 3 is Christus. En ons het gepraat oor Christus as ons nuwe lewe en dan soos wat ons hier in Galasiërs sê, julle wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Ek is nou aangetrek met Christus Jezus. En ons het gesien dat hoe baie mense kyk na jou in die vlees en jy word of wat jy in die vlees bereik het, word jy geklas voor. Ek het respect vir jou op grond van jou oorwinnings in die vlees, jou dit wat jy bereik het, of jy word min ag en verag as jy glad niks in die vlees bereik het nie. So word die geringstes in die kerk baie keer, maar net gesien as, o ja, oom Jan is ook hier, o ja, Deen is ook hier, Deen is, Griet is ook hier in die kerk, o, en Griet het word nie eens regtig raak gesien nie, want in die vlees het Griet nie so wonderlik nie, of is sy nie so goed bekleed in die vlees soos Sarah nie. Beloved, in die vlees, en wanneer ons in die vlees kyk, kan ons so mislei word, want die werklikheid lê nie in die vlees nie. Paulus skryf in Korintiërs, hy sê, ons wandel nie deur aanskouing nie, maar deur die geloof. Wat sê geloof? Geloof sê dat ek wat in Christus gedoop is, is met Christus aangetrek. En ons het spesifiek gekyk na drie dinge. Ons het gekyk na Christus as die wysheid van God, Christus as die krag van God, en Christus as die geregtigheid van God. So as gelowige is jy aangetrek, bekleed met wysheid, met geregtigheid en met krag. Daar is nie 'n ding soos 'n swak gelowige nie. Daar is nie 'n ding soos 'n minder heilige gelowige of 'n minder regverdige gelowige nie. Al die gelowiges is regverdig. Alles wat God wil hê moet hulle moet wees. Hulle is bekleed met die beste van die hemel, Christus, God se geregtigheid. En nou staan jy in die teenwoordigheid van die Here. Jy hoef nooit, nooit, nooit minderwaardig te voel nie. Jy hoef nooit, nooit skuldig te voel in God se teenwoordigheid nie, en voel jy's nie goed geklee nie. Ek weet ons het 'n ding in die Pinksterkerk gehad destyds, jy moet 'n baadjie aantrek, dan is jy reg aangetrek. 'N Vrou moes 'n doek dra of 'n hoed dra, dan is sy reg aangetrek.
Ek as kind kon ek nie eens regtig sokker speel nie of atlet deelneem in sport nie, want my bene is kaal en ek moet 'n lang broek aan het. Ek kon nie eens kerk toe gaan sonder 'n baadjie en 'n das nie. Vandag is het wonderlik, ek is vry deur die genade van die Here, maar ek weet in die Pinksterkerk moes ons klere aangetrek het en dan al hierdie wonderlike klere, jy moet so aantrek en so dan is jy kind van God. Maar beloved, dit lê nie in die vlees of die uiterlike kleding nie. Ons het 'n kleding in die gees, Christus, as ons geregtigheid. So, of jou klere nou versluit is in die vlees, weet jy wat, jou geregtigheid kan nooit afweer nie. Jou geregtigheid kan nie verdof nie. Jou geregtigheid is 'n ewige geregtigheid en jy is beklee, aangetrek met hierdie geregtigheid en is die beste van die hemel. Jy hoef nooit, nooit sleg te voel nie. Ek wil gou vir jou iets wys in Jakobus, wat regtig ek glo net jou kan nuwe perspektief gee. Jakobus hoofstuk 2 vanaf vers 1. My broeders, laat julle geloof in ons Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Want as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers en met 'n pragtige kleed aan, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan, as julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan u op hierdie plek sit, en vir die armen, gaan jy daar staan, of hier onder my voetbank sit, het jylle dan nie by jylle self onderskeid gemaakt en rechters met verkeerde oorlegginge geword nie. En toch in vandagse tyd is dit so, jy sien dit, die man in die vlees met die wonderlijke kleren, met die gouden ringe, met die snijersuit en everything, kry die ereplek, en die arm ene, ach kom sit jy so maar hier, jy is nog nie so belangrik nie. Nou sê Jakobus, jylle het rechters, of vers 4, het jylle dan nie by jylle self onderskeid gemaakt, en rechters met verkeerde oorleggingen geword. Rechters in die vlees, wat nie in die gees sien nie, maar in die vlees. Luister my geliefde broeders, het God dan nie die armes van hierdie wereld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom lief het. Maar jylle het die arme man oneer aangedoen, is dit nie juist die rykes wat jylle oorweldig en jylle voor die regbanke bring. Beloved, hoor vandag, die oomblik as jy in die gees begin wandel en werklik deur die geloof, dan sien jy nie meer arm of ryk, wit of swart, man en vrou, jood of heiden nie, jy sien soos wat Paulus sê, 'n man in Christus beklee met die beste Godse geregtigheid. Kom ons gaan terug in die eerste Korintiërs hoofstuk 1 en dan wil ek vir jou nog iets wys na. Hy sê, vers 30, maar daarom is julle in Christus Jesus wat vir ons geword het, wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Ons het 'n ding, iemand vra my nou die dag, Fransjo, wat het jy oor heiligmaking? Watse lering het jy oor heiligmaking? Nou daar is 'n lering oor heiligmaking wat te doen het met hoe goed jy perform, hoe goed jy die wet gehoorsaam, en dis nou vir mense heiligmaking. Nou, ek glo in heiligmaking eerstens as 'n persoon, Christus, my heiligmaking. So ek is nou beklee met 'n volmaakte heiligmaking wat uitvloei in geregtigheid. Ja, Petrus skryf, hy sê, julle moet in julle hele lewenswandel heilig word. Wees heilig, want hy is heilig. So ek het nou heiligmaking nie as werke van die vlees of goeie werke nie, maar heiligmaking as my bedekking, Christus as my heiligmaking. En omdat Christus nou my heiligmaking is,
vloei daar. Heilige werke kom naar voren. Dit vloei uit wie ek is. So nou op hierdie oomblik moet jy aanvaar dat jy heilig is. Op grond van Christus as jou bedekking. Mense, die heiligmaking is, jong, die is een heilige van die Here. Die ene, nee, jy kan hom nooit een heilige noem nie. Ek onthou, vandag word het ook nog gesê, maar vooral in die verlede was gesê, niemand is heilig nie, net God. Ons sal maar eendag gaan sien daarboe. Ons gaan nie eendag in die hemel gaan sien wie is heilig nie, nee. En dan sê die mense, nee, die heiliges het al klaar gesterwe. Kijk net hoe simpel is die. Dat is mense wat lewe, en niemand is nou eindelijk heilig nie volgens godsdienst, maar as hulle gesterf het, dan is hulle heilig. Die dood maak niemand heilig nie. Ons het nou volmaakte heiligmaking. Christus, my bedekking, Christus, my verlossing. En dis nie een ding van een dag nie, dis een ding van nou. Nou. Hoor gauw jy so, 1 Korintiërs hoofstuk 1. En dit is so powerful, dat ek en jy hierdie waarheid moet vat. Ek lees vir jou vers 1. Paulus, een geroepe apostel van Jesus Christus, deur die wil van God en die broeder Sosthenes, aan die gemeente van God wat in Korinthe is, en is aan die geheiligdes in Christus Jesus, die geroepe heiliges. Hoe sien Paulus die Korinthe aan? En beloved, in die vlees was die Korintiërs terrible. Maar Paulus praat hiervan, heiliges, geroepe heiliges, op grond waarvan noem hy hulle heiliges? Op grond van hulle nieuwe bedekking, Christus. Christus is wat Paulus in hierdie mense sien. En hy adresseer hulle as mense wat heilig is, mense wat regverdig is, mense met een volkome verlossing, Jesus. Paulus het een ondervinding, een geweldige ondervinding, kom ek lees het vir julle. En op grond van hierdie ondervinding, sien hy homself, en hy sien die kerk anders, want hy weet, Christus het die lewe kom word, van die heiliges. Ek gaan gauw saam met my in Handeling hoofstuk 8. Ek lees vir jou vers 1, en een mens kan regtig sien, Paulus het waarlik een openbaring gehad. Vers 1, en Saulus het ook sy vermoording goedgekeer, dis nou Stefanus' vermoording. En daar het in die tyd een groot vervolging teen die gemeente in Jerusalem ontstaan. Let wel, teen die gemeente. En allemaal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria, behalwe die apostels. En godvreesende man het Stefanus begrawe en een groot rou oor hom bedrywe. Maar Saulus het die gemeente verwoes en in die huise ingegaan en manne en vroue uitgesleep en in die gevangenis oorgelewer. Hoor, die gemeente. Nou kom Paulus op pad Damascus toe. Juist om nog verder met hierdie taak te gaan, om die kerk te vervolg en mense te verwoes en al hierdie dinge. En hy kry een ontmoeting met die Here. Hoor in vers 4 van Handeling hoofstuk 9. En hy val op die grond en hoor een stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy sê, wie is u Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Weet jy hierdie waarheid? Die Bybel sê, Paulus het die gemeente vervolg. Dis nou as jy kyk uit 'n natuurlike oogpunt. Jy sien vir Jacobus en vir Stefanus en jy sien al hierdie mense in die vlees. En nou as jy teen hulle en jy vecht teen hulle en jy beklei teen hulle of jy prys hulle of whatever jy ook al doen, goed of sleg. Maar God
kom ontmoet Paulus. En hy vra Paulus, Saul, waarom vervolg jy my? Nee, Here, ek is nie besig om u te vervolg nie. Ek is besig om my mense wat in Jerusalem is, wat so in die naam bid en skering veroorsaak, ek is besig om hulle te vervolg. Jesus sien anders. Hy sien nie Paulus en Jakobus en al hierdie mense nie. Nee, hy vra, waarom vervolg jy my? Paulus, of Saul, daai tyd op die stadium. Here, wie is u? Hy sê, ek is Jesus, wat jy vervolg. Maar nie die waarheid. Jy kan nie die kerk en Jesus die Christus van mekaar skei nie. Daar is nie 'n ding soos 'n swak kerk en 'n wonderlike Christus nie. Daar is nie 'n ding soos 'n sondige kerk en 'n heilige Jesus nie. Daar is nie 'n ding soos 'n patetiese kerk en 'n heilige Jesus nie. Nee. Wat jy sê van Jesus, behoort jy van die kerk te sê, van die gemeente te sê. Ons sien dit hier. Die Bybel sê, hulle is besig om die gemeente te vervolg. Jesus sê nie, Saul, hoekom vervolg jy my gemeente nie? Hy sê, hoekom vervolg jy my? So die oomblik, wanneer ek te doen is met die kerk, is ek te doen met Jesus. As ek Jesus prys, of as ek die kerk prys, dan prys ek Jesus. Hierdie groot waarheid, het die Here, ek het nog nie die evangelie so mooi verstaan nie, maar dit is nou heel, omtrent 20 jaar gelede, staan ek een oggend in die kerk, en ek sing, daar was 'n lied wat ons gesing het, Jesus, holy and anointed, risen and exalted one. Ek spesifiek die vier, holy, anointed, risen and exalted. En terwyl ek het sing en my hande ophef en hier Jesus bewonder, holy, anointed, risen and exalted. Ek sing dit en ek ervaar die Here Jesus sê vir my, François, daar is jy. Wow, hoe moontlik. Ek sing Jesus, holy, anointed, risen and exalted. En hy sê vir my, François, daar is jy. Want Jesus skei nie sy liggaam van homself nie. Nooit nie. Hy doen nie die ding wat ons doen en sê, en soos Prada sê, o, die kerk is allemaal treurig. Kerk kan nie treurig wees nie. Gemeente van die Here kan nie treurig wees nie. Jy kyk in die vlees. En op grond van dit wat jy in die vlees waarneem, word jy 'n regter met verkeerde oorlegginge, soos wat Jakobus sê. Jy is nou 'n regter met verkeerde oorlegging, en jy kyk in die vlees, en jy sien armoede in die vlees, jy sien 'n man vuil in die vlees, vuil klere, en jy sê die kerk van die Here, die liggaam van die Here Jesus, is vuil en pateties. Jesus het 'n ander prentjie. Hy sê, François, daar is jy. Toe ek sê, holy Jesus, they say, that's you, my boy. Toe ek sê, risen Jesus, die sê, dis jy. Toe ek sê, exalted Jesus, die sê, dis jy. So alles wat jy toeskryf aan Jesus, is wat hy aan jou toeskryf. Dis 'n groot waarheid, maar dis 'n waarheid wat jy moet aanvaar. Jy kan nie wat God by mekaar gevoeg het, wil jy skei nie. Jy wil sê, swak kerk, kragtige Jesus. Ek kan nie, want wat waar is van Jesus, die hoof, is waar van sy liggaam. Paulus het eerstehandse kennis, en jy kan het sien in sy briewe. Hy maak nie hierdie verskil, 1 Korintiërs 12 spesifiek as jy dit gaan lees, dan sê, ons is deur een gees in die liggaam van Christus ingedoop. Daar is nou nie meer Jood en Griek en slaaf en vryman nie. Nee, hy sê, ons is deur een gees deurdronge,
ons is nou lichaam van Christus en een lichaam van een verheerlikte Jesus wat uit die dood het opgestaan het, wat die dood die magte van die hel oorwin het, en nou is ek en jy beklee met Christus die verheerlikte. Oh, this is beautiful. This is so good, this is so good. Waarom vervolg jy my? Ek wil jou vandag iets vra. Beloved, jy het nodig om anders te kyk na die kerk. Jy het nodig om anders te kyk na jouself, na jou medebroer en jou medesister. En die oomblik as jy anders kyk en in die openbaring kry van hierdie waarheid, dan val veroordeling uit jou lewe uit weg. Fout vind, val weg uit jou lewe uit. Daar is mense wat net fout vind. Ach, die ene is dit, jy maak so, jy so. Jy, al wat jy sien is, jy sien foute wanneer jy kyk in die vlees. Maar tyd geword, dat jy kyk soos God. Hy praat, hy sê vir Paulus, waarom vervolg jy my? Wie is jy? Ek is Jesus, wat jy vervolg. Jy is nie met een mens te doen nie. Jy is niks met een mens te doen nie. Jy is met Christus te doen. Christus, die wysheid van God. Christus, die krag van God. Christus, Godse heiligheid. Christus, Godse verlossing aan die mens. En is hier die verlossing waarmee ek en jy beklee is. Ons is beklee met die ewige verlossing. Een verlossing wat diezelfde is, gister, vandag en tot in alle eeuwigheid. Een verlossing wat nie een vervaldatum het nie. Waarom vervolg jy my? Here, ek vervolg niemand nie. Nou kom ek sê gauw vir jou. Hierdie is een waarheid. En baie mense verstaan dit nie. Jy klomp negatieve, slechte goed te sê in die kerk. En jy verstaan nie. Hoekom sekere goed nie in jou lewe werk nie? Dis nie dat God besig is om goed terug te hou nie. Daar is een waarheid, en ek dink baie keer is mense besig om die skrif uit context te vat. Petrus skryf een mooi ding. Ek dink ek moet volgende week gaan ek verder hieroor praat. Maar Petrus sê een mooi ding, hy sê, manne, julle moet verstandig met julle vroue saamleef, as die swakkere geslag, kan iets later daar oor sê, maar so dat jylle gebede nie verhinder mag word nie. Dit sê nie, God gaan nie jou gebede beantwoord nie, maar die manier hoe jy met jou vrou hanteer, maak dat die vijand jou gebede kan verhinder, maak dat jy in ongeloof kan wees, of in veroordeling. Dit sê dat God weerhou nie, maar wanneer jy vir my, of jou medebroer of suster, nie reg hanteer nie, dan is jy besig om teen jouself te fight. Hoor weer? Jy is besig om teen jouself te beklei. Jy is besig om jouself te veroordeel. Jy is besig om jouself, jou eie vooruitgang, te alter. Nie God nie. Nee, jy is besig om dit self te doen. Daarom, wanneer jy kyk na die kerk, sê mooi van die kerk. Sê mooi goed van Christus en sê kerk, want hulle twee is een en wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie. Moe nie skeiding bring tussen jou en Christus nie. Moe nie skeiding bring tussen jou en jou medebroer nie. Moe nie skeiding bring tussen jou of teen Christus en jou medebroer en sister nie. Want ons is allemaal een in Christus. Beklee met Christus as ons nieuwe lewe. Geliefde, gaan kyk ons Facebook page, Absolute Reality. Like it. Like ons video's op YouTube, go watch it, Absolute Reality. Stuur ons een e-pos, maak met ons contact. En hierdie waarheid van Christus as jou lewe, gaan net meer en meer aan jou geopenbaar word. Christus.